hoop, glo en leef in Afrikaans. Ja, met Nooit Alleen. Pretoria FM is op die oomblik besig met ons vloeistofprojek en ek kan daarom so 'n bietjie krediet gee aan kollega Anton Meyer. Dit was sy kreatiewe naam gewees. Jy is om vir mense te kan sê, ons het nodig dat daar vloeistof moet vloei na die dele van die land waar daar nog net baie stof is op hierdie stadium. En een van hierdie dele in Suid-Afrika wat nog baie droog is, is Oudtshoorn. SA Water Warriors het ons genader en gesê hulle het noodkrete uit die area ontvang. Die boere en almal wat op hulle plase woon en werk, kry regtig swaar. En ons het aan ons luisteraars en aan die mense met wie ons werk by Pretoria FM gevra om betrokke te raak op een of ander manier. En jy as luisteraar kan volgende week van 15 tot 17 Julie water, geseelde water of nie bederfbare produkte bring hier na ons Loftuspark atelier. Ons gaan dit vir 3 dae insamel, dan kom haal SA Water Warriors dit en hulle neem dit na die dele in Oudtshoorn waar mense dit die heel meeste nodig het. Maandag het ons vir Adrian Smit van Dynamica in die atelier gehad en hy het kom gesels en gesê hulle het van die projek gehoor, hulle wil graag betrokke raak en hulle het 'n geldjie geskenk. Ek weet nie wat gister 'n draai kom maak by die kantoor, want ons is nou so 'n week en 'n half in ons nuwe kantoor en hy kom maak net seker of ons tevrede is en of alles reg is en ons stap deur ons kombuis en hier staan 'n groot klomp komberse wat nog deel was van ons kombersieprojek en Koenie vra vir my waarmee is ons nou, wat is ons volgende projek? En ek vertel toe vir hom van die vloeistofprojek en jy het toe gesê dat jylle as CMDK project betrokke word ook. Koenie, hoekom is dit iets wat jy voel jylle graag wil ondersteun? Wel, ek dink, omdat ons deel was van jylle en ons sien die wonderlike werk wat jylle bezig mee is, is dit nogal moeilik vir my as ons noem het maar 100% boerseun van Suid-Afrika wat van sy pap en melk hou in die oggend en vleisie op die kole kan gooi oor 'n naweek met 'n aartappel in die vuur wat net moontlik is as ons boere het. Is dit moeilik om nie betrokke te wil wees daarbyn nie. Die probleme waarmee ons boere sit in Suid-Afrika is baie groot en soos jy dan nou self genoem het, die vloeistofprojek droogte is 'n baie groot probleem. En saam met julle en dan nou SA Water Warriors wil ons definitief deel wees daarvan. En daarom, nadat ek my gesprek met jou gehad het gister, het ek teruggegaan kantoor toe en met my vrou Michelle, wat ons finansiële direkteur is, en my algemene bestuurder Alexis Kok gesit en gesels. En ons allemaal het dieselfde gevoel en dieselfde stem op een slag gekry. En dat die blessing wat ons elke dag van ons Hemelse Vader af ontvang met al die werk wat ons doen en die werk wat ons het, dat ons het kan deel. Dat ons het op hierdie manier wil deel. En daarom is het vir my, nou het ek 'n knop in die keel, wonderlike voorreg om te kan sê dat ons as CMDK Projects vir julle R10,000. Nou verras jy my! R10,000 wil skenk, wat julle dan kan gebruik, saam met SA Water Warriors, soos wat julle goed dink. Maar, ek wil ook a challenge, wat is die Afrikaanse woord vir dit? Uitdaging vir die ander manne daar buite rig en sê dat ek is bereid om my 5 ton trok en 'n 2 ton sleepwa te skenk met 'n drywer met diesel, om dan af te ry saam met SA Warriors volgende naweek. Die challenge of die uitdaging is dat daai trok vir my is leeg. So ek my beroep is dat die mense moet inbel en vir my sê hoe maak ons hom vol. Ek sal die trok gee en alles, maar kom ons maak hom vol met iets wat die boere kan gebruik. Dit sal vir ons 'n voorreg wees om dit te kan doen. Koenie, ek kan nie genoeg vir jou dankie sê nie en ek weet van SA Water Warriors se kant af, Dion Smit van SA Water Warriors, ek bel hom gister, ek sê vir my moet inskakel. Ons het iemand wat iets wil skenk, hy sê vir my, hy stuur vir my e-pos terug, hy sê, hy is 'n groot man, maar hy sit nou met trane in sy oë. Want hy weet wat is die nood, en hy weet hoe afhanklik daai mense van ons is, en dit is vir my ongelooflik om te sien dat julle as besigheid bereid is om hand by te sit. En ek wil daarom ook net sê, ek moes Koenie oortuig om die onderhoud op die radio te kom doen, om te kom vertel hiervan, om vir hom te sê, dat ek weet, jy wil nie sê, dis jy nie, maar kom ons daag ander mense uit. So ek baie dankie. Nee, dis 'n groot plesier. Baie dankie vir geleentheid. So as jy dalk wil saamgesels, ons WhatsApp lyn nommer 0663746193. Ons gesels net hierna verder met Koenie, maar eers musiek van Elton John.
jy moet net keer. Dit is blijkbaar wat gebeur, ja. Kun jy het vir ons nou die baie goeie nuus gedeel, dat hy vir ons vloeistofproject 10.000 rand steek van die maatskappy se kant af, en hulle gee 'n 5 ton trok, 'n 2 ton sleemwa, 'n driver en diesel. Maar toe, stel jy nou nog 'n uitdaging, toe sê jy, ons moet die trok vol kry, en het lyk vir my, ons het nou die trok so halfpad al vol gekry. Ja, net na, nou gedurende die breek het een van my baie goeie vriende, Lambert Vos, hy is die eienaar van Elvira Glas. Ja. Ek dink hy het advertensie op julle. Ja, ons ken sy advertensie. Hy het julle glas in julle studio's bo gedoen. So toe, so by the way. Hy het nou vir my WhatsApp gestuur en gesê dat hy sal 100 bale lucerne skenk. Ja. Nou as ons kalkulasies reg is, dan kort ons nog so 150 bale, dan hoor die trok vol te wees. So ja, daar is die nuwe uitdaging. Kom ons kry nog so 150 bale en het maak hy trok vol en dan kan ons dalk vir die diere 'n bietjie kos gee. Dan gaan ons nie net water en kos en finansies insamel nie, ons kan regtig voer wat onmiddellik gebruik kan word, onmiddellik by daai mense. Dis hy, dis reg, ja. So ja, dankie Lambert. Ja, baie dankie. Alweer daar glas. So asseblief laat weet ons as jy dalk wil betrokke raak met die bale of met die water of met die kos vir ons vloeistofprojek. Soos Koenie enige gedoen het, soos wat Alvida Glas nou gedoen het, dit sal vir ons so riem onder die hart wees, en ons sê nou ook vir mekaar, elke druppel in die help, letterlik elke liewe druppel, en dit gaan werklik 'n verskil maak in die gemoed en in die fisiese omstandighede van die mense wat op die stadium in die uitsondering omgewing nog gebuk gaan onder droogte.